Hallo kykers, ons het vandag die ongelooflike voorreg om met Esmé te gesels hier by die Weskus Padstal. Baie welkom, Esmé. Dankie baie. Maar Esmé, ons is nie in enige plek hier nie. Ons is in hierdie ongelooflike voëlparadys van julle. Kyk hierdie pragtige voël hier agter my. Eclectus. Dis 'n eclectus. Kyk hoe mooi is hy. Kyk hoe luister hy. Is dit nie beautiful nie? Ek weet die laaste keer wat ek by so 'n voëlpark was, is by Monte Cassino en hulle het net so pragtige plek, maar wat ek het altyd my kinders gevat om te gaan kyk na sulke goeters, want dit is so mooi en jy bring hulle so naby iets wat hulle nie gewoonlik, jy weet, mee in aanraking kan kom nie, want dit is nie elke dag wat so pragtige voël op jou stoep kom sit nie. Dit is beautiful. Vertel bietjie vir my, om hierdie plek in stand te hou, kos julle sekere aardige bedrag. Nee, verseker. Die voëls kry elke dag vars groente, vars vrugte, pellets. So dit kos 'n hele paar rand. As jy self weet, as jy net vir jou appels vir die huis koop, wat is daai uitgawes? Nou kan jy dink om vir hulle almal daai vitamiene en minerale elke dag te gee. So en daar's geen inkomste uit dit uit nie, want ons vra nie 'n toegangsfooi nie. So dis absoluut gratis en verniet. Ja, en die padstal dra daai onkoste elke maand. Nou, vir die wat nie weet nie, Weskus Padstal is een ongelooflike plek om by te stop. As jy verbyry, sal jy dit nooit sê nie, maar as jy kom stop en jy stap in, hier is soveel plekkies hier binne. Ons was vandag by die gin distillery, ons was by die biltong winkel en nou is ons by hierdie pragtige voëls hier agter en hier is ongelooflike mooi speelplek vir die kinders. So as jy op die pad is, kan jy letterlik net hier stop, want die kinders gaan kan rus, hulle gaan kan speel. Hulle kan tussen hierdie pragtige voëls deurstap en hier's 'n restaurant. Restaurant op die perseel, 'n winkel, 'n bakkery, ons bak ons eie brood elke dag vars. Pastye, ons maak ons eie pastye op die perseel wat in die winkel verkoop word en in die restaurant. So ja. Dit is 'n ongelooflike plek om jou kinders heen te bring om bietjie uit die stad uit te kom as jy van die stad af kom, bietjie vars lug te kry, tussen die diere te wees, want ek voel 'n kind wat tussen diere groot word, daar's net iets anders vir natuur en vir diere met kinders. Nee, verseker. Nee, verseker. Hier het hulle die geleentheid om tussen die hokke te stap, die voëls te bewonder, meer te lees oor die voël wat jy vir hulle kan verduidelik wat hy eet, waarvandaan hy kom, en dit is rustig. Al die gewoel en gewee van die dorp is nie hier nie. En dan sit jy met hierdie ongelooflike personeel wat jou letterlik hand en voet bedien met alles wat jy vra. Die geriewe hier binne is regtig, ek kan vir jou sê, ons het nou vandag hier spandeer en ons is regtig, ons staan verstom. Baie dankie. So as julle in die omgewing is, bring die kinders, kom laat hulle hierdie padstal saam met julle geniet, kom eet ietsie lekkers en maak bietjie memories. Hier by die distillery is hier ook ongelooflike goed wat jy saam as 'n couple kan doen. Jy kan jou eie gin maak. Maar as jy dit nie wil doen nie, hier's vreeslik baie ander goeders om te doen. Ek wil vir julle sê baie dankie vir die geleentheid wat julle vandag vir ons gegee het om bietjie hier by julle te kom tyd spandeer en om hierdie geriewe van julle te beleef. Julle het diere ook. Ja, hier's alpakas op die perseel, daar's hase, daar's marmotte. Ja, so hier's heel Hier's wat baie diere. om te sien en te kyk. Ja, hier's baie diere vir die kinders. Hulle kan regtig kom bewonder, kom foto's maak, kom voer. Ja, ons gee daar word pakkies kos in die winkel verkoop, pellets vir die alpakas en die hase. Ongelukkig laat ons PAPPA lisensie dit nie toe laat kinders fisies of mense by die diere in die hokke ingaan nie. So maar ja nee, hulle is welkom. Die pakkies kos word in die winkel verkoop. Nou ja, toe, dit is 'n belewenis vir 'n kind wanneer jy sien wanneer daai kossies daai handjie verlaat en die dier eet dit, daai expression op hulle gesig is, ons kinders was nou so 'n paar dae terug hier. Dis ongelooflik. Baie dankie. Dankie dat julle gekom het. Ons waardeer dit. Dis hy. Nou ja, toe, baie dankie vir vandag. Dit was heerlik vir ons en ons span. Baie dankie. Ons sê, nou ja, toe, mooi loop.